program Lewensvreugde op Radio Kansel, professor Pieterse program. Elke zondagochtend om 9:30 kan die inskakel 657 AM en elke zaterdagmiddag om 2:00 is daar de heruitsending. Doen we hier van kracht elke eerste, elke derde, elke vierde zondag aan om 6:00 op Oosland Stereo. Dit vind je op 93.9 FM.
Halleluja. Dis lekker om die Here te dien. Amen. Oh, dis lekker om te loof, is dit nie waar nie? Ons God is die enigste ware God. En sy Seun Jesus Christus is die enigste ware weg. En sy Heilige Gees is die enigste ware leidsman en parakletos in ons midde. Amen. Ek voel eintlik jammer vir hierdie aapies wat 'n boebeen speel aan bid. So gister in 'n plek in die beelde so geparkeer. Jy weet nie wat een met jou aan bid nie. Een is maar, een is lelik, een het 'n boebeen, een is weet jy honger met hulle herrens. Hy is heeltemal nie 'n mens nie. Maar ons God lewe van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Kan jy glo as 'n olifant met 'n paar hale en so lank slurp en dis ook 'n God? Ek wil my hele lewe lank 'n olifant hou net. Hoe stupid moet jy wees om dit te doen? Maar anyway, draai net om na iemand toe, kyk hulle in die oë, sê hulle roep my. Moenie waar oor hulle wat koud kry nie, hulle wat koud kry is nie hier vanmôre nie, jy is hier vanmôre en die Here wil met jou praat vandag. Amen. Amen. Goeiemôre, jy kan my sitplek inneem. Ons was vanoggend baie geluk aan almal wat verjaar het hierdie week, is daar mense wat vandag verjaar? Jy hoef nie skaam te wees nie. Niemand nie. Sjo, het gaan 'n koekdroë dag wees vandag. Oh nee, ek moet gaan vandag kry. Ons sien uit na die tafel vandag. Prachtig, die tafel vir ons gedek is 'n wonderlike voorreg om die tafel van die Here te kan staan. En ons sien werklik uit na die tafel vanoggend. Amen. Kom ons lees uit die woord van die Here en ons gaan vanoggend na 2 Korintiërs 9 toe om die offerande op te neem. Almal daar? Amen. Kry ons koud vanoggend? Ja. Ons lees vanaf die 5de vers, 2 Korintiërs 9 vanaf die 5de vers. Ek het dit dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai en wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elk een gee soos hy met sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Amen, prys die Here. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Prys die Here. Geef vanoggend met hart van blymoedigheid. Geef vanoggend omdat jy wil gee. Geef vanoggend omdat jy wil sê dankie aan ons Here. Amen, kom ons bid saam. U is die groot ek is. Vader, Seun en Heilige Gees, driemaal Heilige God, ons roep die naam aan vanoggend, want ons weet, my God, dat wie die naam van die Here aanroep sal gered word. En daarom roep ons vanoggend tot U. Ons weet ook, my God, dat U is 'n God wat wakker is oor U woord. En ons is vanoggend by U en Here om U te herinner dat U wakker is oor U woord en dat U woord volbring sal word. En mag die woord wat vanoggend gespreek word, die woord wat ons hierdie week gebid het, my God, mag God 'n doelwit in ieder en elkeen van ons wat vanoggend hier is, se lewe manifesteer. Mag U doelwit in ons gemeente manifesteer. Mag U doelwit, my God, in die liggaam van Christus tot uitvoering kom. Mag U doelwit in die wêreld tot werklikheid kom. Mag ons vanoggend by mekaar wees om een begeerte, en sy naam is Jesus, U geliefde Seun, om hom te kom eer, om hom te kom loof, om hom te kom prys. Mag ons hart en ons gedagtes in lyn wees met die wil van onsse God vanoggend, om saam aan die feesmaal te kan aansit, my Here, om te kom eet saam met die Here Jesus Christus, om deel te hê in sy liggaam, te drink van sy bloed, te eet van sy vlees, sodat ons vanoggend in 'n eenheid met onsse God kan wees. Ons prys U daarvoor, ons eer U daarvoor, ons dankie vir dit wat U vir ons op Golgotha gedoen het. Hoe kan ons U ooit genoeg bedank, my God, behalwe om onsself as lewende offers vir U te kom neerlê vanoggend en vra, Here, neem ons aan tot eer van U naam. In Jesus naam bid ons dit. Ons bid vir die woord wat vanoggend uitgaan. Ons bid vir die prediker. My God, U is wakker oor U woord.
en dat die woorde vanochtend woorde van God sal wees, tot eer van die groot en heilige naam. Vader, ons verheerlik U, in Jesus naam. Amen en amen. Amen. Prys die Here. Is goed om te weet, die taalkundige is ook in ons midde. 'N Koek en brood dag. Dis 'n nuwe woord wat ons woordeboek moet byvoeg. Iemand het hulle bril in die badkamers gelos, as iemand brilloos is. Dis al so 'n woord soos brilloos. Nee, daar is ook nie so 'n woord nie. Maar ons is vreeslik met die taal verloor. Goed. Maar hier is spectacles gekry. Is ons gereed om die Here te loof en te prys? Sê vir jou langs jou, ek is reg om God te loof vanmorgen. En ons gaan dit anders doen totdat jy heeltemal wakker is en heeltemal nie meer kan kry nie. Kom ons staan. Sê ons nie wonderlik oortjie.
weet dat handen klap en voeten stap en spring en koordans is een teken van oorwinning. Amen. En die geweer Satan haat het. Amen. Daarom is die predikant om die kansel dat sê, ons mag nie handen klap nie, ons mag nie spring nie, ons mag nie juig nie, ons mag nie blij wees nie, want hy wil hulle in een neerlaag hou. Maar hy het die verloor. Amen. Amen. Ek wil net die allemaal net hulle handig op my opsteek, net iets sien. Niemand is een gips nie, ne? Alright. So ons kan allemaal lekker handen klap en lekker die Heere prijs. Kom ons hier die Heere een enorme handen klap over geworden. En prijs die vijder, ons is een oorwinner. Halleluja! Halleluja! Prijs die Heere! Prijs God. Paar jaar gelede loop Jesus twee van sy disciples saam. Nou kom hy een berg, en ewe skielik verander die gelaatstrekke van Christus. En vir die eerste keer in die geskiedenis van die ganse mens, stap God uit die vleeslike lichaam uit, en hy verskyn aan Elia en Moses. En op daar die berg, Petrus en Johannes, om gesien, soos hy is. Amen. Halleluja. En daar gaan een dag kom en my hart verlang daar. Halleluja. Dat ek hom ook sal sien soos hy is. Hy is nie die prentjie op Facebook. Hy is nie die beeldjie aan die kruis. Hy is nie deel wat in die film speel, maar hy is die verheerlikte sien van een levende God. En nie meer baie lang gaan ek om sien soos hy is. En as jy daar die verlange vermoorde het, gaan lees Matteus 17, gaan lees Openbaring 1, wat jy gaan om sien soos hy is. Thank you.
sy is goed vir die Here. Met jy die verlange vanmôre om te sien soos wat hy is. Ook wil ons met die volgende koorkie het ons hart uit saam sing vir Thou, O Lord. Die Here alleen is waardig om aanbid te word. For Thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted above all gods. Ek wil net een ding vir hierdie regering vanmôre sê, julle maak 'n groot fout. Jesus Christus is nie gelyk aan Boeddha nie. Of Mohammed nie. Hy is nie gelyk aan Hare Krishna nie. Hy is nie gelyk aan die Indiese gode nie. Hy is ver bo alles. Hy is sy God tot in alle ewigheid. Hy is ver bo Satan. Hy is ver bo die Sankoma en haar bose geeste. Nee, meneer Zuma, ons God is die allerheiligste, die allerheerwijze, die almachtige, die eeuwige, die God wat was, wat is en wat sal wees. Dis die God wat ons aanbid en sy naam is Jesus. Halleluja! Kom ons aanbid hom vanmôre en ons sing het vandaar het O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. Is dit nie lekker om die Here te aanbid vanmôre? Amen. Moet jy nie haastig wees om huis toe te gaan nie? Kom ons aanbid die ewige God vanmôre. Want hy is waar.
ons wil ontmoet. Die alleen is God, die God van Abraham, Isaac en Jacob. God en Vader van onze Heer Jezus Christus. Ons al wil nie verloren. Ons herken dat U God is. En ons verklaar vanmorgen, buiten U is daar geen ander God meer. U alleen is God. Heer, ons verklaar vanmorgen dat buiten U is daar geen losser nie. U alleen is losser. Heer, ons verklaar vanmorgen buiten U is daar geen herder nie. U alleen is herder. Heer, buiten U, my God, verklaar ons vanmorgen dat daar geen ander Heere, God, Almachtige, Vader is nie, net U vanmorgen. Ons aanbid U vanmorgen, ons keer U vanmorgen, en ons verklaar vanmorgen, U is God van hierdie gemeente. Heere, ons verwerp elke ander afgod, ten sterkste vanmorgen, U alleen is my God. Daarom, Heere, wil ons vanmorgen sing, We exalt Thee. We exalt Thee. We exalt Thee. Want U is ons God. Sal spreek met kracht en reining sal wees vir my heiligdom en so dat jylle kan uitgaan en die kinders buiten in die duisternis die licht kan laat sien, so dat my doel het gereikel word op hierdie aarde. Prys die Heere Jesus, halleluja, kom ons prys die Heere, prys die Heere. Yati katuro toro chotika katuro. Kyk, spreek die Here. 'N liggaam het ek voorberei en 'n liggaam het ek self kom bewoon op hierdie aarde.
En een tijdperk het ek begin, spreek die Here, en weet dat die uur aangebreek het, dat ek weer elke voorbereide lichaam sal kom bewoon, want dit wat ek begin het, sal ek in hierdie uur self kom volbring, spreek die Here van die Heerskare. En by die hart van een mens is al woestijngrond. En in die woestijngrond is al slang en skorpioene. En voor die hart van die mens is daar houtdier. En Heere begin my te praat. En Heere sê, ek die Heere jou God, het self my hart verberg achter die hout van die kruis. En Heere sê, maar het was tot jou voordeel. Heere sê, maar jy mense kind, wat jou hart van my verberg, achter hierdie houtdier, daar is geen voordeel vir jou in dit. En Heere sê, as jy vanochtend jou hand voor my oopmaak, sal my rechterhand hierdie woestijn vir jou wegvee, en my rechterhand gaan die slang sy kop afbreek, en my rechterhand gaan die skorpioen sy angel afbreek. Maar Heere wys my, ek het nat te reed, en as jy nie vind wat waar, wat jy nie optel, en die Heere wees my lamp, wat baie dof is, en die Heere sê dat haar olie voorbereid is, want die lampse vuur gaan weer brand, spreek die Heere. En die Heere vraag my, wat sien jy? Jesus. Ek sê, Heere, ek sien die dochters. En die Heere sê, ek verlang vanochtend na my bemindes. Jesus. Heere sê, ek gaan die hart weer myne maak. En die Heere sê, vanochtend gaan die dochter van God wees. Jesus. En die Heere vraag my, wat sien jy? Heere, ek sien die seuns. En die Heere sê, ek het jou gebed gesien. Ek het jou hart gehoor, spreek die Heere. En ek gaan jou man van God maak. Amen. En soos wat die Heere met my praat, wees die Heere my het deur. En die Heere sê, jy wat kom. Jy moet vanochtend kom ontvang met die oop hart. Want ek het nuwe olie vir jou land voorberei, spreek die Heere. Kom, dat ek jou kan volmaak vanochtend. So dat jy lig kan wees in die donker wereld. Kom vanochtend, spreek die Heere, want ek is nie hier vandag om jou te verwoes en te verbreek,
Ek het jou nader getrek, so dat jy my kan aanbid in gees en waarheid. So spreek die Here. Dat die salving van die Vader vanmorgen door die Geest van my Seun julle besoek vanmorgen om jou hart te kom balsem met die liefdesvrede gawe van God in die hemelheid, dat daarin gerechtigheid geskied vanmorgen hulle het my sal aanroep en wat my in waarheid sal aanbid, dat my Geest en hom die lewe sal verklaar, dat die rykdom van jou Seun vanmorgen gesetel sal wees in die hand van my Seun, wat ek uitgestrek het vanmorgen, tot die nummers gemeente en die tabernakel sal getuig van my waarheid, dat hy lewe tot in ewigheid met die Here vanmorgen. Halleluja. Halleluja. Geliefdes, ek moet doen wat ek moet doen. Pastoor Leslie, kom ons lang voor om te kom. Ek wil allemaal so moet gesluit wees op in die oomblik. God het een baie duidelike uitnodiging gemaakt vanmorgen aan die dochter en die seun. Hy wil sy dochter herstel en hy wil sy seun een man van God maak. Nou, ek weet nie waarom Pastoor Leslie gaan praat nie, maar ek wil nou in hierdie oomblik wil die dochter en die seun, die dochter wat haar geloof verloor het, die dochter wat haar salving verloor het, die dochter wat om begin kyk het, die dochter wat begin sê, Here, wanneer noem u my weer dochter, die dochter, Here, wat vergeet het, dat u God, ek wil die dochter vra om vinnig hier voor my te kom staan in die naam van die Here. Dan wil ek praat met die seun. Seun, jy wat lank al nie meer glo, God kan jou gebruik nie. Ek wil vraag dat jy sal vanmorgen hier kom staan, vinnig, in Jesus naam. Gaan hier die uitnodiging uitrek nie, want pastoor, lees dit die woord van die Here vir ons. Maar ek kan hier die uitnodiging van die Gees verbykyk nie. Wil jy moet vinnig kom, dochter, wil jy moet vinnig kom, seun. God vanmorgen jou weer man van God kan maak, en dochter, dat hy jou in eer kan herstel. Nou, in die naam van Jesus. Halleluja. Ek wil vraag dat ons allemaal in die banken het, dat sy misblief my haastig wees. Kom ons die Heer en Geest en waarheid vermoen, maar ons besoekers sy gebed nie altijd so nie, sy eindig gebed het altijd so. Ons hoor maar net by die Geest van God vir ons sê. Ons kan nie ons eie ding doen, die ons is nie hier, die mense het verheerlik en die ons is nie van Jesus dampe. God het vanmorgen gepraat, God het gesê die dag dat hy begin het, sal hy sy voltooi. Amen. En God het vanmorgen sy seun en sy dochter uitgeroep om vanmorgen hersteld te word in Jesus naam. En vanmorgen sê hulle weer, jy leid die besieker vir ons spelen, bly elke wat die bank is, met asseblief vir hande uitsteek na hulle wat die voorstaan. Ek gaan dit gehoor met elke keer om jy het andere te doen. Ons gaan die boodschap hoor vanmorgen, ek wil die boodschap nie van die ene, maar ons sal vanmorgen vader God sal herstel. Maar vader, die pastoor, die man van God en die gesalf is, sal hom ons op die bid vir hom. Maar jy het Gees, dis die dochter Eddie. Herstel die man van die Heer, en sal hom niet, in die naam van Jesus. En dat die Heere, dat die haar kreeg en die lach hoor, dat die Heere, dat die haar praat gezien het,
Dank die Heere dat die hier die sikkenaar ziel maak vanmorgen. Dank die Heere dat die nie vir my laat stap vanmorgen, maar dat God vanmorgen diep als diep die hoofd die hier wegneem. God uitstap vanmorgen in die naam van Jesus. En dat God gezond maak in Jesus naam, want jy is my dochter. Spreek die Heere van die Heerschap met jou en Jesus. Halleluja, prijs u Jesus naam, Jesus naam, want die Heerschap spreek die naam. Als je iemand die man los kan krijgen, jy kan nie meer langer weggeef nie. Jou hart kan nie meer langer toe nie. Ek breek op jou vermoeder. Ek loop in vermoeder. En ek maak die weg. En ek genees. Sy kom vat soos dat met die kippe van ons schoen is hier. En die herstel sy neers is aan. As vol haar dochters. Sy neers. Jesus, oh, for the sound of the soul.
Maar ek is jammer as jy lam of lambout of skaapout of hoender of ding in die oond het. Ek gaan so bietjie verbrand vanmôre. Ek wil jou vanmôre ook vir my 'n guns doen. Vergeet vanmôre wie voor jou sit, wie agter jou sit of wie langs jou sit. Ek wil jy moet vanmôre een ding weet. Fokus net op Jesus vanmôre. Dat niks vanmôre jou aandag sal aftrek. Ek wil iets vraag vanmorgen, wie van jy wat jy sit vanmorgen, ween, of is ongelukkig, as dit met jou goed gaan, en is blij, as dit met jou sleg gaan. Hoor wat ek vraag, wie is ongelukkig as dit goed gaan, en wie is blij, as dit met jou sleg gaan. Wat is dit nie, ek wil dit vraag vanmorgen. Ek gaan nie met jy lang praat nie, gaan nie lang hou vanmorgen nie. Ek wil nie, jy moet vanmorgen by begrafenisdienst sit nie. Ons is nie vanmorgen hier by begrafenis by mekaar nie. Ek is vanmorgen hier om feest te vier. Ek is vanmorgen hier om blij te wees. Ek is vanmorgen hier om vir Jesus te sê dankie vir sy kostbare bloed. En as jy daar in die bank sit en wil jou handen klap en sê, halleluja, doen dit vanmorgen. Dis kom ek vanmorgen nie omgeen die langs jou sit of voor jou sit nie. Kom ons raak bietjie blij vanmorgen in ons koning. Jesaja 53 het gelees van vers 1. En wil ek vandag te luister na die woorde van die Here. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy het ook het soos een loot voor sy aangesig opgespruit en soos een wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie. Ek wil net op daardie. Hy sê daar die mooie kinderbybel prentjie wat die mense skilder nie. Hy het nie een aansien gaan mense om sal aanneem nie. Hy sê daar die mooie prentjie nie. Daar die mooie son of God wat die mense koop op die strate of op in die videowinkels nie. Hy sê daar die passion of the Christ, daar die mama probeer om Jesus uit te beeld nie. Hy is nie een persoon dat ons sal aansien nie. En geen voorkoms dat ons sal begeer nie. Hy was veracht en die mense verlaat, een man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een wat vir wie een mens het gelaat sal verberg. Hy was veracht en ons het hom nie geacht nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte die het hy gedra. Maar ons het hom nie gehou vir een wat geplaagd, het God geslaan en verdruk was. Hoor vers 5. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede sy verbrysel. Die straf was op hom en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Vers 7, hy is mishandel alhoewel hy onderworpe was. En hy sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat hy slegplek gelei word. En soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Ja, hy het sy mond nie oopgemaak nie. Vers 9, en hy het sy graf by die goddelose gegee, en bereik was hy in sy dood, omdat hy geen ongereg gedoen het nie, en geen bedrog in sy mond was nie. Ek het vanmorgen in korte met die praat, oor die bloed werk wonders. Die hele weer, terwyl ek bezig was om af te sonder, waar ek beweeg het, het hy begin praat oor hierdie boodskap, die bloed werk wonders. Ek het nie thema gehaal nie. Ek sê nie so dat ek die thema gekry nie. Maar ek het geweet, ek moet praat oor die bloed. Die hele vee praat hier met my oor die bloed. En ek het eerst my iets oopgemaak omtrent die bloed. Wat ek in my eie leven nog nooit so raak gesien het nie. Ek wil net broeder, ek sê vir die vanmorgen aan hierdie tafel kyk. Dat jy my vanmorgen op nie besef, wat het daar die dag aan God wat as in die hoog gebeur. Die dag die Jesus sy kostbare bloed daar gestort het. Jy en ek het in gedachte gehad daar die dag. En as hy ons neergesê het en nie gesterf het en nie sy bloed gestort het nie, was jy en ek vanmorgen nie in die tabernakel nie. Besef vanmorgen hoe speciaal jy is dat hy sy bloed vir jou gestort het. Besef jy vanmorgen wat dit beteken as ons sê, ek is dier gekoop dier Jesus bloed. Want as jy nie dier gekoop,
verkoop was nie, sy vader nie vermoorde seuns en dogters weer huis toe gebring het nie. Waarom het sy kostbaar, waarom het jy met sy bloed gekoop het, het jy vermoorde jy ene plek om herstel, as seun en as dogter, en hy kan hom vermoorde noem vader. Ek wil vermoorde sê in die eerste plek, daar is krag in die bloed van Jesus Christus, broeder en sister. Amen. Daar is krag vermoorde in die bloed van die lam. 1 Petrus 1 vers 18 sê dit vir my so duidelik, omdat jy weet dat jy die verganklike dinge silver of goud losgekoop is nie, maar deur die kostbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. O, jy kan hoeveel goud hê, jy kan hoeveel silver hê, maar as jy nie deur die bloed van Jesus Christus gekoop is nie, het ek nie vir jou vanmôre, dan behoort jy nie aan my vader nie. Alleen hulle vanmôre wat deur die bloed gekoop is. 2 Korintiërs 5 vers 18 sê, en dit alles is uit God, wat ons met onsself versoen het, deur Jesus Christus. Die bloed van Jesus versoen my vanmôre met vader. O, ek sê, daar is krag in die bloed vanmôre, broeder en sister. Weet jy wat is vir my die grootste wonderwerk? Nee, dit is nie as een blinde sy oog opgaan nie. Of as ek dooie opgewek word of 'n duivel uitgaan nie, nee, dit is nie vir my die grootste wonderwerk nie. Weet jy wat is vir my die grootste wonderwerk? Vandat daar 'n siel huis toe kom. Want daar is siel wat sy vader, hier is ek vanmôre, is sonde. Neem my vanmôre aan en maak van my vanmôre. U kind, dit is die grootste wonderwerk ooit op hierdie aarde. Van die pleit van die Bybel sê vir my, daar is blydskap in die hemele, oor een siel, wat hom vanmôre tot God bekeer. O, daar is krag in die bloed, om my vanmôre met my God te versoen. Hy versoen vanmôre die alkoholis, die drankverslaafde, daar die slegte vrou in die hoek van die strate. Hy versoen daar die persoon, as hy na Jesus toe kom en hy was haar met sy bloed. Of hom met sy bloed, versoen hy daar die persoon, met vader. O, broeder en sister, as ek met vader versoen het, of die versoen is, kan ek ook nou met vrymoedigheid die troon van genade binnenstap. Ek hoef nie meer bang te wees nie, maar ek kan met vrymoedigheid daarin stap en sê, vader, hier is ek. U sê die oude testamentiese bloed van stier en bokke, het nie die sonde bedek. Maar die bloed van Jesus was die sonde weg. Het maak my skoon en dit reinig my. O, daar is iets omtrent die bloed vanmôre, broeder en sister, wat ek weer wil voorhou. Aan hom wat ons lief gehad het, het ons van ons sondes gewas deur sy bloed. En die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig van alle sonde. Ek geen om wat jy in jou verlede gedoen nie. Sy bloed reinig vanmôre van alle sonde. En weet jy wat die beste daarvan? Hy vergeet ook daarvan. Hy onthou dit nie meer nie. God took away my yesterday. And he made me free from sin. And he puts me in a sea of forgetfulness. And he never remembers them. Praat op die bloed van Jesus vanmôre. Jesus Christus, die dag dat hy kruis gehang het, het hy eenmalige offer gebring. Een offer wat u en ek nie kon betaal nie, het hy gebring vir die sonde van die wêreld. Jesus het hierdie offer, hierdie bloedoffer, het hy vrywillig gebring. Een vrywillige offer. Hy is ook vanmôre priester, volgens die orde van Melchisedek. Hy is ons hoëpriester vanmôre, broeder en sister. Hy is die een wat vanmôre vir ons intree. Hy is die een wat ingetree vanmôre vir hierdie diens. Hy is die een wat ingetree vir jou vanmôre, my vader. Want as hy vanmôre ingetree het nie, was daar nie seuns en dogters vanmôre nie. En hy het vanmôre geweet, daar gaan seuns en dogters na die huis toe kom, wat op die plek is waar hulle moet wees nie. Ons het bietjie vergeet het, vader is nog lief vir hulle.
Daarom het hy nou aan die profeet geopenbaar. Ek wil weer vir my seuns en dogters by mekaar maak vanmorgen. Amen. Ons het die hoogpriester vanmorgen wat vir ons intree. Die hoogpriester vanmorgen wat ons met sy kostbare bloed gekoop het. En ek sê vir jy met goud of met silver nie. Jy sien, jy kan goud hê, jy kan silver in die wereld hê, jy kan hoe ryk wees. Maar as jy nie Jesus het nie, is jy so arm, soos die stof daar buiten. As jy nie Jesus het nie, het jy niks. In die tweede plek vanmorgen wil ek vir jou sê, daar is vandag beskerming in die bloed van Jesus. Tijdens die Israëlitische vervolging of verlossing uit Egypte, sien ons met die bloed van een lam beskerming wat hulle verleen het. Maar hoeveel te meer vanmorgen sal die bloed van Jesus ons nie beskerm? Jesus is vanmorgen die lam van God. En ek wil vanmorgen vir jou sê, daar is krag in die bloed van die lam. Daar is krag vanmorgen. Exodus 12:23, ek gaan vir jou aanhaal vanmorgen. Want die Heere sal deurtrek om met die Egiptenaars swaard te tref. Maar wanneer jy die bloed sien aan die deurdrempel, of aan die booddrempel, en aan die twee deurposte sal die Heere by die deur verbygaan. As hy die bloed sien. Want sien hy vanmorgen, broeders en susters, in jou kyk. Sien hy vanmorgen, hy is gewas, hy is gekoop met die bloed. Of sien hy vanmorgen iets anders. Wat sien hy vanmorgen, as hy na jou kyk? O, in die derde plek, daar is lewe in die bloed. Die skrif leer my dat die siel van alle vlees in die bloed is volgens Leviticus 17 vers 11. Sonder bloed sal die lichaam sterwe, die lichaam het bloed nodig. Sonder Christusse lewe sterf die lichaam. Daar is geen plaas vervanger vir lewe nie. En hier is my die volgende gesê. Neem die bloed en die kerk weg. En die kerk sal sterf. Neem Christus en die kerk uit. En die kerk sal sterf. Kerk is nie gemaak om shows te doen. Die kerk is nie geroep om ryk te doen. Maar die kerk is geroep om wonders en tekens te doen. Die kerk is geroep om verlore siele na Jesus te bring. Die kerk is geroep om salvendraars te wees. Besef jy vanmorgen hoe uniek is jy vanmorgen? Die mens weet nie wat lewe is nie, nie voordat hy die lewegewer ontmoet het nie. Ons allemaal lewe, goed en wel, maar as jy nie wedergebore is nie, as jy nie gewederbaar is nie, deur die bloed van Jesus nie, kan jy nie lewe nie. Wedergeboorte speel een baie groot rol vir my broeder en sister. Een baie groot rol. Die lewegewer is hier vir my om lewe te gee. Daar is sekere funksies van die bloed wat ek vir u wil voorhou vanmorgen. Een, dit het verschillende krag vanmorgen. Net Jesus kan weer sy bloed, die vuilste sondaar, met Vader verschoen. Die kerk jaag die slechte vrou weg wat op die hoek van die straat staan. En dit was die plek vir jou nie. Was die plek vir die echtbreker in die kerk nie. Die dronkaard, die drankverslaafde. Maar jy sien, Jesus sê iets besonder, kom om my toe. Jy wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jou rus gee. Kom vanmorgen om my toe. Die bloed vanmorgen besit reddende krag. Goud en silver kan nie jou redding koop nie. Maar Jesus bloed het haal die dag daar gestort was. Dit gestort vanmorgen, dat jy vanmorgen gered kan wees. Jesus' bloed vanmorgen het verlossende kracht. Hoor vanmorgen,
Moet jy vir my sê, jy is vandag gered en morgen verlos nie. As jy jou red vandag, verlos jy ook in oomblikse tyd. Nie morgen nie, nie oormorgen nie. Hy het ons verloos, ons versoen. Wie van jy weet, dat God het een verlange gehad, of weer met die mens te kan communikeer, soos die dag van die tyd om Adam in die tuin gewandel het. Maar die communicatielijn was gesteur as gevolg van sonde. Maar Jesus het gekom, om hier die communicatielijn te herstel. Neder op hoek in die stier, die broeder en sister van ons eie bloed, het hy betaal dat ek vanmorgen in vaders het die voordigheid kan staan. Julle wat hier sit vanmorgen, sit op heilige grond, besef jy dit. Jy sit vanmorgen in vader, sit die rechte die voordigheid. Besef jy dit. Toe daar die kerkgrond ingereid en jou motor parkeer het, het jy op heilige grond begin inry, voordat daar die deur ingestap het. Hy het geweet van elke vloekwoord wat jy gegee dank, wat jy ingery tot jy gestop het. Van jy laaste skuif wat jy gerook het, toe jy daar ingery het en gestop het. Van jy laaste skinderwoordjie wat jy gespreek het, van jy boete en jou sissie, voor jy daar gestop het. Hy weet van die pakkiese gerette en jou baiekiese sak, wat jy vergeet om met te haal. Jy sit vanmorgen, die vaderse teenwoordigheid, en hy nie nog gegroot. Kolossense 1 vers 14 sê, en wie ons die verlossing het, deur sy bloed. Die bloed het reinigende kracht. Die bloed reinig ons van dooie werke. En ek hou van hierdie een, die bloed het aantrekkingskrag. Efesiërs 2 vers 13 sê, maar nou in Christus het julle wat ver was, of wat vroeger ver was, naby gekom, deur die bloed van Christus. Dit het aantrekkingskrag. Die bloed besit die sterkste koopkrag, dan enig iets anders. Julle is dier gekoop. 1 Korintiërs 6 vers 20, 1 Korintiërs 7 vers 23 sê hierdie woorde, wat julle is dier gekoop, om die slawe van mense word nie. Ek wil iets hier bijvoeg, want julle is dier gekoop, om die slawe van die duivel word nie. Jy sien, ek kan nie vandag God dien, want is sondag, is een heilige dag, en morgen dan dien ek weer die duivel tot in saterdag, en sondag is weer een heilige dag. Ons moet elke dag leef, asof het een heilige dag is. Want ons is elke dag, 24 uur, 7 dae een week, met ons besef, Jesus het met hier gekoop, met sy bloed. Ons kan 24 uur, 7 dae een week, om van die lewe, broeder en sister, ons kan, van sy lewe, is hy binnen in my. En my koning kan nie verloor nie. Hy het nie gesterwe, om te verloor nie. Hy het gesterwe, dat ek oorwinning kan hê oor Satan, 24 uur, 7 dae 'n week, van my lewe. Begin afsluit. Ek het so 'n bietjie studie gaan doen, rondom die bloed. En ek het so 'n bietjie boeke gevat. Ek is geleer om boeke te neem, en boeke oop te rol. As ek gaan kyk, dan sien ek 7 keer, waar Jesus sy bloed omgestort het. Jy sal vir sy 7 keer, en nog gaan vir sy, hoe kom ek braak die 7 uit vanmorgen. Die eerste een, vind ek in Getsemane, toe sy soeet, soos bloedruppels gevolgd het. Lukas 22 vers 44 sê dit vir my. En toe hy in een zware strijd kom, het hy een groter inspanning begin bid, en sy soeet, het soos bloedruppels gevolgd, wat op die grond val. Ons sweet normaalweg, daar is die bloed betrokken nie. Maar Jesus sy bloed, of sy sweet, was ons bloeddruppels. Tweede ene vind ons, toe hy hom gegees het,
Johannes 19 vers 1 sê dit, toen jy Pilatus dan vir Jesus en laat hom geesel. Ek gaan jy alles vir een noem vermoord nie. Die derde een was die doringkroon. En die soldaat het die kroon van dorings gevleg en op sy hoof gesit. Besef hoe hard hy die dorings gewees het. En toe op sy hoof sit, het hy gepenetreer deur senuwees en deur are, wat ook dat veroorsaak het hierdie hoof buiten normaal geswel het. Dit is die prijs wat hy vir jou betaal het, broeder en suster. Die kneusing, vind ons in Lukas 22 vers 64 wat sê hulle om geblind ook en om in die aangezicht geslaan. As ek jou hart genoeg op jou neus slaan, sal jou neus bloei. Of om op jou lip slaan, sal jou neus jou neus of jou lip bloei, natuurlijk. Jesaja 53 vers 5, so waar is die wille van ons oortredinge ter dood, die wille van ons ongeregtighede, is hy verbrysel. En die laaste drie vind ons, die spykers deur die hande, die spykers in sy voete, en die spies in sy sy. Ek wil vra dat die orkest vir my sal vorentoe kom vanmorgen. Weet nie wat jy gaan sing nie. Ander van die bloed vertel vanmorgen. Heer die bloed vanmorgen, een sondeloose bloed. Heer die bloed vanmorgen verloor nooit sy kracht. Al was hier die bloed by kans 2000 jaar gelede gestorf, het nog steeds diezelfde reddende kracht, verlossende kracht, as wat het gehad het by kans 2000 jaar gelede. Wat Jesus vir die misdadig aan die kruis gedoen het, kan hy vir jou vanmorgen ook doen. Andrew Murray skryf in sy boek, die bloed van Jesus die volgende: Jesus' bloed het soveel kracht om te verlos, te reinig, te versoen en heilig te maak en toegang te gee tot die Vader. Besef jy vanmorgen die prys? Die bloed praat vanmorgen over die algehele offer en oorgawe. Ons sê baie maal, ek sit my alles op die altaar. My alles op die altaar. Ek weet die oudste man is lief om my te sê, my alles op die altaar. Ja. Besef jy vanmorgen wat jy sê, as jy sê, ek sit my alles op die altaar. Jesus het sy alles op die altaar gesit. Alles op die altaar beteken die volgende: ek moet sterwe en Jesus, en Jesus alleen moet in my en deur my begin lewe. En dan die laaste, die bloed is die plan, of was die plan van God gewees om die mens met hom te versoen. Want Jesus het sy eie bloed geneem en het op die altaar gesprenkel vir jou en vir my. Jy sê, broeder en sister, alles is in die Vader wat die oorsprong is, alles is in Christus wat die openbaring is, en alles is deur die Heilige Gees ter bevestiging deur krag. Ek gaan nie weer uitnodig gemaakt vanmorgen. Ek wil met die koortjies in ees verhewe. En as jy vanmorgen daar die bank sit, en jy wil vanmorgen vir een oomblik saam met pastoor Leslie staan, om vir Jesus te sê dankie vir sy bloed. Dankie vir die prijs wat hy vir jou betaal. Dankie vir die wonderwerkende krag van sy bloed. Dat jy vanmorgen vraag en op jou voete staan nie, jou eer vanmorgen vir sy bloed nie. Is daar iemand vanmorgen wat nog sê dankie Jesus vir die bloed? Ons dankie vir die bloed vanmorgen ook goed. Ons loof u vanmorgen, ons aanbid u vanmorgen, ons eer. Is ons God vanmorgen.
Dank je voor morgen, dat je u ziet, Jezus, dat je die aarde gestuurd hebt, om voor mij te kunnen sterven, als die perfecte offer, door zijn bloed te stoppen. Dank je voor morgen, Jezus, voor je bloed, dat mij gekoop heeft, dat zo diep in zonde vergezet was. Dank je, Heer, die me daar uitgehaald heeft, en kom vast heen, met die kostbare bloed, witter dan die sneeuw. Dat was nie goud nie, Heer, dat was nie zilver nie. Maar jy moet die eie bloed my kon koop, die dierste prijs, Heer, ooit. Ja, Heer, dit was een bloedprijs, en ek dank jy vir hoor vir daardie prijs, wat jy vir my betaal het. Ek loof jy vanmorgen en eer jy vanmorgen. Ek voel vanmorgen vir jy sê dankie, Heer, dat jy vanmorgen ook aan my getel het daar die dag, bijk as 2000 jaar gelede. En eer jy daarvoor in Jezus' wondernaam. Amen. En amen, Jezus, ek vanmorgen aan hierdie tafel sit, dat jy met jou oor vanmorgen vir een oomblik sluit. Wil jy vanmorgen en jou geest is ook sien, hoe Jezus vir Vader gaan staan het en sy eie bloed op die altaar gesprinkel het. Wil jy vanmorgen, jy moet nie, as jy vanmorgen in die tafel sit dink, want daar die mooie kinderbybel prentjie nie, maar ek wil jy vanmorgen dink, wat het Jezus vir jou gedoen en vir my gedoen daar die dag, toe hy daar gehang het, toe hy die spijkers in sy hand en sy voete ingeslaan was. Ek gaan vir jy een kort gedeelte lees, en daarna gaan ek oorgaan tot die nagmaal vanmorgen. 1 Korintiërs 11 vers 23 sê vanmorgen hier die woorde: want ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jezus in die nag wat waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê: neem eet, dit is my lichaam, wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Dink vanmorgen wat die Here vir jou gedoen het. Sy lichaam vanmorgen gebreek vir jou in die naam van Jezus. Dan net so op die beker na die ete met die woorde: hier die beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dit wil as jy daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dit wil as jy hier die brood eet en hier die beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Ek wil vanmorgen iets sê voordat die beker van die gamme dien vanmorgen. As jy daar sit vanmorgen, het siekte vanmorgen in jou lichaam, laat nie saam wat het is, of het kanker is, of wat ook al, hartprobleem, gee nie om nie. Sy bloed het ook genesingskracht vanmorgen. Sy bloed kan jou vanmorgen ook genees van kanker, hartsiekte, van daar die siekte wat ons noem vergeetachtigheid, wat ook al.
daar is ook krag vanmorgen in hierdie bloed om jou te genees vanmorgen. Is daar vanmorgen iemand wat voor sy jylle, ek het genees nodig, dat is nie vir my lichaam nie, want dat het jylle ook vir genees nodig in jou siel vanmorgen, in jou hart vanmorgen. Sê die preker by jou kom vanmorgen, sê jylle, die bloed vanmorgen is ook vir my gestort vir genees. Ek dank jy daarvoor vanmorgen. As daar iemand is wat die preker wil gebruik, wat vraag jy die hand sal opsteek, as jy nie die kelke wil drink, maar wel die beker, kan jy die hand opsteek, en asof jy ook die beker daar na jy toe bring, wat jy sit vanmorgen. Voor my staan, Heere, wil ek vanmorgen bemoedig en sê, it is no secret what God can do, what is done for so many others, He can do for you. En ek weet vanmorgen, Heere, U is nog die groot geneesheer, U is nog die saligmaker, U is nog, Heere, in die reddende besigheid, Heere. U red nog, U verlos nog, en U doop nog, Heere, met U soete Heilige Gees. En ek dank U daarvoor vanmorgen in Jesus wondernaam. Amen en amen. Baie dankie. Is U bly was vanmorgen hier? Amen. Bly net so staan, bly net so staan, bly weggaan, ek het ook een preek hier so, wat ek wil preek. As U in siel wil bly, is, ander is bang.
Ek wil net graag vanmôre vir almal sê baie baie dankie dat julle gekom het. Al ons besoekers wat vanmôre hier is, dit een of twee. Hier is 'n wet in hierdie tabernakel, as jy by daai deur inkom, mag jy nooit weer weggaan nie, jy's 'n outomatiese lidmaat. Amen. Jy moet nie glo nie, bly weg. Die besoekers wat hier is, daar's agter so 'n blaadjie, asseblief vul net jou naam en jou nommer en telefoonnommer as jy wil. En ons wil graag jou oproep gee om by jou uitkom en net bietjie met jou gesels. En net hoe gaan dit met jou? Is jy bly was vanmôre hier? Amen. Ons sê drie wat bly is. Ons probeer weer, jy bly was hier vanmôre? Amen. Ja, sy prys die Here. Draai nou my iemand toe, sê hulle, like you, I love you, goodbye.